gesels oor ons huis is 'n veilige hawe. En as jy wil hê jou huis moet 'n veilige hawe wees vir jou, jou familie, jou kinders en so, dan moet jy daai veilige hawe skep uit die hart van die saak. En ons gesels oor 'n paar onderwerpe daaroor in hierdie tyd. Oor Desember. Nou vanoggend wil ek met jou gesels oor wat maak ek met 'n bankrot boedel? Wat maak ek met 'n bankrot boedel? Nou, dit klink na 'n verskriklike naam. Maar is toch belangrijk dat ons 'n bietjie daaroor gesels. Nou, almal van ons besef dat, as een mens nou na jouself kyk, na die lewe, is ons constant bezig om te werk, om ietsie by mekaar te maak. Is dit nie? Is ons bezig om ietsie by mekaar te maak? Wie van julle wil, ek gaan nou nie vraag wie wil aftree nie, want baie van julle is al afgetree. Wie van julle wil graag, kom ons praat nou maar so, wie van julle wil graag seker maak dat jou aftrede die moeite werd is? Ja, almal van ons. Ja, dis ons nou deel daarvan. Nee, is ons wil by mekaar maak, sodat ons genoeg het, dat ons kan aftree. Maar ons wil ook by mekaar maak, in 'n sekere sin, dat ons ook eendag iets vir ons kinders kan gee. Dis nie so nie. Ja, mens wil graag, jy wil vir jouself sê, man, ek wil graag ietsiekie los vir hulle in die lewe. En nou ongelukkig is dit so, dat baie keer ons as mense so gefokus is op die een deel van wat ons achterlos, dat ons die ander gedeelte heeltemal agterwee laat. En dis eintlik oor die gedeelte waaroor ek vanoggend 'n bietjie met u wil gesels. In Spreuke lees ons die volgende. Spreuke 4 vers 4 tot 6 sê hy vir ons. Hy sê, en hy het my geleer en vir my gesê, dis nou die pa wat hier praat met sy seun uit die aard van die saak, Salomo, hy sê, laat jou hart my woorde vashou. Onderhou my gebooie, dan sal jy lewe. Verkry wysheid, verkry insig, vergeet nie en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Nou, Salomo wil eintlik hier vir sy kind sê, weet jy wat, nou, ek het sekere goeders wat ek in die lewe vir jou wil gee, wat ek vir jou wil los, en as jy aan hierdie goed vashou, as jy dit bedink, as jy daarmee werk, as jy daarmee deel, as jy dit nie vergeet nie, as jy nie van dit afwyk nie, maar jy bly by hierdie goeders, dan sal, en as jy dit lief kry, hierdie goed gaan jou bewaak, dis die goed wat vir jou in die lewe gaan invat, in die pad vorentoe gaan vat, en 'n verskil gaan maak in jou lewe. Nou, ek dink elke ouer, maak die saak wie ons is nie, wanneer jy na jou kind kyk, na jou kinders kyk, dan wil 'n mens graag op 'n plek wees, waar jy sê, man, die goed wat ek vir jou leer, die goed wat ek vir jou sê, wil ek graag hê, en jy moet saam met jou vat, iewers te heen in die res van jou lewe indra. Ek dink almal van julle wat hier sit, sal saamstem, veral julle wat nou ouers is, dat ons het al 'n paar lesse in die lewe geleer. Is dit nie so nie? Ja. Maar as jy jonk is, het jy ook al lesse geleer. Maar as ouers het 'n ou 'n paar lesse geleer, en baie van daai lesse wat ons geleer het, het nogal met 'n redelike hoeveelheid hartseer en pyn gepaard gegaan. Is dit nie so nie? Ja, dit is sommige goed van hierdie lewe, wat die lewe met jou en my kom doen, is nie altyd so lekker nie. Maar jy het geleer daardie. Baie van ons wat hier so sit, het keuses gemaak in die lewe. En die keuses wat ons gemaak het, was nie altyd so bright nie. Het was nie altyd so goed nie. Het was nie altyd so, want die resultate was nie altyd so wonderlik nie. En ons het lesse geleer daardie. En jy wil graag as 'n ouer, wil jy graag hierdie lesse vir jou kinders deurgee. En jy wil graag hê hulle moet dit vashou. En dis wat Salomo eintlik kom sê is, weet jy wat, nou, elkeen van ons is besig om vir ons kinders iets te leer, en ons is besig om vir ons kinders iets te gee, oor te gee in hulle hande en in hulle lewens, en hulle hou dit en hulle hou daarin vas. So ons gaan vanoggend net vra, wat is 'n nalatenskap? Want dis ons maar wat ons besig is om te doen. What is a legacy? Because we are leaving a legacy in people's lives, in our children's lives. So wat is dit? In die eerste plek moet ons dit sê, almal het een en almal los ene. Elkeen van julle wat hier so sit, kan onthou van goed wat jou ouers gedoen het, wat jou lewe op een of ander manier aangeraak het. Wel, dis nalatenskap.
So almal van ons het nalatenskap. Almal van ons het goed wat ons onthou. Party van ons het gedrag wat ons openbaar, wat ons ouers geopenbaar het. En so ons het almal ene. En ons los almal ene. En as jy nou nie volgend kinders het, en jy los nalatenskap op ander mense se lewens. En as jy nou net 'n man en vrou is, dan is jy ook besig om 'n nalatenskap te los op mekaar se lewens. So dis net so van toepassing op my as 'n man en vrou as wat dit op my en my kinders is of mense in wie se lewens ek op een of ander manier aanraak, my broers, my susters, my familie, wat ook al daar is, ek raak hulle lewens op een of ander wyse aan. Jy, nou daar's drie soorte nalatenskappe. Jy los 'n sosiale nalatenskap of 'n geestelike nalatenskap. Or you leave an emotional legacy, an emosionele nalatenskap. So daar's drie van die goed wat jy agterlos. Nou, nalatenskap, a legacy can be destructive or constructive. So dat kan jou afbreek. Ek is doodseker, jy kan goeders onthou wat jy vir jouself gesê het, ek sal nooit in my lewe hierdie goeders doen nie. Weet, wat iemand aan jou gedoen het, of jy gesien het hoe hulle dit doen, en jy besef net, nee, dis nie wat jy moet doen nie. Dis nalatenskap. En jy het dit negatief beleef, en daarom sê vir jouself, ek wil dit nie doen aan mense onder my, of saam met my, wat saam met my die pad loop nie. Maar daar is ook wonderlike positiewe goed, wat jy in jou lewe ronddra, reeds omdat iemand daai goed in jou lewe ingespreek het, of jou gewys het, of met jou op pad gestap het. Die probleem wat ons het, is ons fokus baie keer op die sigbare, tastbare goed van die lewe, wanneer het kom by wat ons gaan los eendag in mense se lewens. En nie op die goed wat regtig belangrik is nie. Ons fokus baie keer op, weet ek wil vir my kinders 'n bietjie geld los, of as ek 'n huis kan los, of ek kan, weet, 'n voertuig los, of wat ook al, dan is hulle nou so 'n bietjie uitgesorteer, en die lewe gaan aan met hulle. Maar daar is goed wat baie belangriker is as dit is. Jy sien, want huis en geld en enige besittings binne in 'n oomblik verloor. Dit verdwyn, dit raak weg, dit raak op. Maar daar is sekere goeders wat ons in mekaar se lewens los, wat nooit opraak nie. Wat altyd daar sal bly. Wat die pad saam met jou gaan loop, maak nie saak wat jy besig is om te doen nie. So, die belangrike ding is dat jy moet besef, jy besluit wat jy los. Want jy kan, dit is vir ons moontlik om so te fokus op die verkeerde nalatenskap, dat ons nooit die regte goeders doen nie. Dit help nie, broers en susters, luister nou mooi vir my. Jy is 'n ouer, dit help nie. Ek kan vir my kind 'n paar miljoen rand los, né? Maar ek was sy hele lewe lank afwesig uit sy lewe uit. Hoor jy wat ek sê? Dit help nie. So maak seker dat jy neem 'n besluit, en jy maak 'n besluit om te sê, wat wil ek eendag in my kind se lewe los? Wat is die nalatenskap wat ek wil los? En ons moet verstaan, nalatenskap is 'n proses, is nie 'n gebeurtenis nie, dis nie, ek gebeurtenisse is deel daarvan, maar ek kan nie een ding in my kind se lewe doen, en dink, okay, nou het ek 'n nalatenskap gelos nie. Ek kan nie vas, ek kom ons gaan eet 'n roomhuis, en dis nice, ons het nou roomhuis geëet, en dink, dis nalatenskap nie, dis 'n konstante proses, van 'n lang tydperk, wat jou kinders in jou lewe is, wat jy besig is om in hulle lewens in te bou, wat jy besig is om iets in hulle lewens agter te laat, en te los, sodat hulle beter aan die einde van die dag kan wees, want hulle daarby uitkom. Drie soorte nalatenskap. Die eerste een is emosionele nalatenskap. Emotional legacy. Nou wat is dit? Dit is daai gevoel van sekuriteit en stabiliteit wat deur 'n omgewing van veiligheid en liefde geskep word. Jy sien, prinses, wanneer ek as 'n mens, as 'n kind, as ek op 'n plek is en ek voel veilig en ek voel liefde, dan ontwikkel ek op my beste. Wie van julle het plante by die huis? Potplante. Jy weet, jy kan 'n potplant vat en jy kan hom op 'n sekere plek in jou huis sit, né? En al wat hy doen is hy kwyn weg. Hy verdwyn eintlik. Maak nie saak, jy gee water, jy doen al die goedjies. Maar dan is daar 'n sekere plek as jy daai potplant skuif na 'n sekere plek toe en jy sit hom daar neer, skielik begin hy groei. Julle verstaan dit? Ons het dit almal al gesien. Skielik groei hy, skielik is dit asof hy lewe kry. Hoekom?
Want dis die perfecte plek vir groei. Dis die perfecte plek waar ek emotioneel sterk kan word, is die plekkie wat geskep word deur veiligheid en liefde. My kind, jou kind, moet een ding verstaan, by my is jy veilig. Julle hoor dit. Met ander woorde, ek gaan nie jou misbruik op, maak nie saak wat 'n manier dit is nie. Ek gaan vir jou 'n plek skep waar jy weet ek veilig kan wees. Jy veilig kan wees. En 'n plek waar daar liefde is. Want dis wat die potplant die beste groei. Dis waar die kind die beste groei. En die emosionele lewe van hulle sterk word en goed word. Jy sien, julle sal nou al gehoor het van, ons het ons nou 'n IQ, né? Dis nou jou intelligentie. Maar want ons ook, almal van ons het 'n emosionele intelligentie. Emosionele intelligentie is die vermoë om jou emosies wat jy beleef in 'n sekere tyd en stadium of plek waar jy is, te evalueer, te sien watter emosie dit is en hoekom is die emosie daar. En om daai emosie op so 'n manier te kanaliseer dat dit sinvol en goed en reg is. Nie verkeerde emosie is nie. Nou, 'n gesonde omgewing leer kinders hoe om emosioneel intelligent te wees. Julle verstaan dit. Dis waar jy dit leer. Dis waar jy emosionele intelligensie leer. Nie in 'n boek nie. Nie in die bladsye van 'n boek nie, maar jy leer dit in jou huis en daai veilige plek wat jy geskep het. Jy sien, jy moet aan jou kind en jou kinders warm gesinsherinneringe gee. Hulle moet iets hê om te onthou. Want dis wat jy leer, dis waar jy leer, dis waar jou emosies gebou word, waar jy 'n sterk mens word, wanneer ek goed kan onthou wat ons as mense en familie saam gedoen het. En dit is so jammer dat in vandag se lewe sit ons met soveel gebroke families. Soveel stikkende families, en nie net stikkende families. Ons sit met families waar 'n pa, weet, groot dele van 'n jaar glad nie eens by die huis is nie. Hy werk oor see of iewerste, want hy moet nou maar, want hy moet geld in die hande kry om te leef, en die huishouding moet aangaan, en al daai goeders. Al wat ek wil sê daardeur is, weet jy wat, ons betaal 'n sekere prys vir daai goeders. Jy sien, want hoe meer tyd ek met my gesin en my familie kan spandeer, en hoe meer tyd ek het, kan ek daai herinneringe skep. 'N Gesin is die plek wat ons moet hê vir daai delikate en vormbare siel en gees van 'n kind. Almal van ons weet, 'n klein kindjie word gevorm van dat hulle klein is. Hulle het hulle persoonlikheid en hulle persoonlikheid slaan deur, maar hulle emosies word deur jou en my as 'n ouer gevorm. Ons vorm hulle. En 'n gesonde gesin is die plek waar dit veronderstel is om plaas te vind. To create a healthy emotional growth place, we need time and we need consistency. Dis die twee goedes wat ons het tyd nodig en ons het konsekwentheid nodig. Alles moet, met ander woorde, wanneer ek met my kind optree op 'n sekere manier, moet dit konsekwent wees. Ek kan nie nou gil en skree en raas. En net nou is dieselfde goed wat hulle gedoen het waaroor ek gegil en skree en raas het dan okay nie. Reëls is reëls, regulasies is regulasies, grense is grense. En ek moet daarby bly en ek moet dit konsekwent wees in my toepassing daarvan. Want enige iets wat nie konsekwent is nie, maak vir jou 'n onveilige plek. Is dit nie so nie? Kom ek verduidelik gou vir jou, is eenvoudig. Ja, ek is nou, jy ken my nou, ek is die pastoor, of van julle ken my. OK, ek is die pastoor. Andrew, as jy met my te doen het, nê, en ek is 'n rustige, kalm persoon, nou met jou praat ek. En dan môre, wanneer jy by my kom, nê, dan skreeu en gil ek op jou. Met ander woorde, ek is kwaad en ek raas met jou oor simpel goedjies. En in die volgende dag is ek weer kalm en rustig oor dieselfde goedjies. Julle verstaan wat gaan gebeur met hom. Hy gaan so op sy, jy sê ons loop op eiers, nê. Jy gaan so die hele tyd versigtig wees, want jy gaan nie weet, gaan ek nou uitbarsting kry, gaan ek nie uitbarsting kry nie. Gaan ek nou mee geraas word, gaan ek nie mee geraas word nie. Konsekwentheid sê, as ek op 'n sekere manier optree, trek konsekwent so op. Moet nou nie konsekwent verkeerd wees nie.
Jullie verstaan dit ook uit die hart van die saak. Nou, ek hoef nie seker dit te sê nie. Maar ons moet seker maak dat binnen in die huis my kind verstaan, ek sit binnen in die veilige plek en veilige omgeving. Nou oké, hoe doen ons dit? Net een paar goed. Skep een veilige omgeving waar jou kinders gezonde emotionele wortels kan skiet en hulle diep kan groei. Help jou kinders daarmee. Help hulle ontwikkel, hulle selfvertrouwe deur stabiliteit. Jy moet jou kind selfvertrouwe leer. Wie leer een kind? Jy kan teen die leer opklim. Wie leer een kind? Jy kan waag, jy kan strek, jy kan sekere goedjies doen wat jy dalk bang is voor. Waar leer een kind? Ek kan spring van die muur af, want my pa sê vir my spring, en hy hou sy arms vir my oop. Dis waar jy leer om te waag, dis die plekke wat ek en jy skep, waar een kind weet jy wat, by my pa of by my ma is ek veilig, dis my veilige plek. Demonstreer vertrouwe en ondersteuning. Dis bietjie moeiliker as jou kinders beginne groot word, om vertrouwe te demonstreer. Want as hulle nou eerst tieners beginne raak, wat is een van die eerste woorde wat hulle wil sê? Is vertrouw my. Hoekom wil hulle? Want hulle wil hê, jy moet hulle vertrouw. Nou leer om te vertrouw. Leer om dit. En weet jy wat, as jy fondasies reg gelê het, dan kan jy vertrouw. Is dit nie so nie? Ja. En as jy fondasies reg gelê, dan kan jy vertrouw. Jy moet een ding verstaan, nou ons wat nou, wat sy kinders nou een bykie ouder is, my kinders is nou nie meer tieners nie. Wanneer jy fondasies lê in jou kind se lewe, praat nou van die gewone, soos nou, as jy huis bou, lê jy fondasies, ne, fondasies. As jy die regte fondasies lê, kan jy ouwens krom en skeef boop dit bou. En jy kan die muur afgooi en jy kan weer oorbou. Maar jy kan nie regheid bou op krom en skewe fondasies nie. Is nie so nie. Lê die fondasies reg en somtyds gebeur het so dat ons kinders keuses maak en krom en skeef bou op daai fondasies. Maar ons kan het afbreek en ons kan weer oorbou. Maar lê die fondasies reg. Maak seker daai fondasies is reg. Gee kos vir positieve identiteit vir jou kinders. Bemoedig hulle, bou hulle op. As jy die heel tyd vir 'n kind vertel hoe sleg hulle is en hoeveel tekortkoming hulle het en wat hulle nie kan doen nie en wat hulle nie gaan regkry nie en wat hulle nie een dag by gaan uitkom nie, gaan hulle dit glo. Want hoekom gaan hulle jou nie glo nie? Jy weet dan alles. Daar is 'n tyd en 'n plek in 'n menselewe waar jou kinders dink jy weet alles. Julle ken ons die geskiedenis, né? As hulle klein is, dan dink hulle jy weet alles. As hulle hier by tieners weer dan op een stadium, dan dink hulle, maar jy weet baie. En dan op een stadium, dan kyk hulle, dan sê hulle, dink hulle, jy weet iets. En dan op een stadium, dan kyk hulle, dan sê hulle, jy weet niks. Hulle weet daai stadium, jy weet nou niks. Pa, jy weet nie hoe dit goed werk nie. Jy weet, en dan net so rukkie later, dan sê hulle, oké, jy weet dalk iets. En as hulle bykie ouwer word, dan sê hulle, oké, jy weet nogal baie. En dan is hulle nou op een stadium in hulle leven, bykie ouwer kom en sê hulle, maar ons weet eindelijk, jy weet baie, jy weet omtrent alles. Dis die proces, ok? Dis die proces. So help jou kinders om hulle toe te rus in hulle levens, geef hulle positieve identiteit, maak jou gesin een rusplek vir die siel. Jou huis moet altyd een plek wees, waarna toe jou kind kan kom, en kan kom veiligheid kry. Maar waar leer ons hulle, dis een veilige plek? Nie as hulle so groot is nie. As hulle so groot is. Hoor julle? Dis wanneer hulle leer, die plekkie is veilig. Hoeveel keer in my lewe het ek al vir ouers gesê? As ek en jy, wanneer, jy moet nou ons nou, ons verstaan nou 'n ouer. As my kinders klein is, is hulle emotioneel afhankelijk van my. Hulle is emotioneel afhankelijk van ouers. Dis waar hulle emoties word, hulle emotionele tank word volgemaak deur my en my vrou, deur ons maanpa. Jy maak die emotionele tankies vol en hulle is absoluut afhankelijk van jou. Dan op 'n stadium begin hulle bietjie groter word. Nou, jy is nie emotioneel afhankelijk van jou kinders nie.
Jy is nie van stel om te wees nie. Ons put baie emosionele vreugde uit hulle uit, maar ons moet nie afhankelijk wees van hulle nie. My emosionele afhankelijkheid, of nie afhankelijkheid nie, maar ons emosionele verbintenis as man en vrou kom uit man en vrou wees. My vrou is, moet my emosionele behoeftes vervul, ek vervul my vrou se emosionele behoeftes, my kinders moet nie myne vervul nie. Ons geniet hulle, maar hulle vervul nie my emosies nie, my behoeftes nie, my vrou moet dit doen. So, wanneer my kinders nou begin groot word, op een stadium, dan begin hulle ons nou so half gelijk raak van mekaar. Hulle is nou volwassen mense, en ons is volwassen mense, en dan begin hulle nou, soos my kind nou, hulle is nou al lang al getrouwd, 5 jaar getrouwd, gister, eergister, 5 jaar getrouwd. Ja, eergister, 5 jaar getrouwd. Hulle is op diezelfde dag as ek en Annelien getrouwd, ons was eergister 33 jaar getrouwd. So, hulle het nou al geleer, hulle vervul mekaar se emosionele behoeftes. Hulle kan nie meer van my en Annelien, sy kan nie meer van my en Annelien afhankelijk wees vir hulle vir haar emosionele behoeftes nie. Sy het 'n man, sy is getroud met hom. Hulle stap een pad saam met mekaar en hulle vervul mekaar. En ons geniet mekaar se teenwoordigheid. Maar jy sien my nou so met die tyd saam word ons ouer. En wanneer ons begin ouer word, somtijds word ons alleener. Nou het ek nie meer een man of een vrou nie. En in daai stadiums, dan word ek weer emotioneel afhankelijk van wie? Van my kinders. En my kinders voed my emoties. Want dis al wat ek het. En ek het al soveel keer vir mense gesê, dit is so jammer, toe jy die bande moes bou, wat sterk genoeg is om te hou, wanneer hulle, wanneer jy nou hier onder is en hulle hier bo is, toe het jy glad nie bande gebou nie. Toe was jy bezig met jou eie goed, jou eie ding, en rondgehol en bezig gewees. En nou is hulle bezig. En hulle hol rond. Ons sal ander dag aan jou tyd gee, pa. Ander dag aan jou tyd gee, ma. Is jammer. Jy sien, broer en suster, en ek alleen met dit verstaan, ons emotionele legacy, wat ons los, los ons van ons, van die babiekie af, wat jy daar in jou arms vashou. Dis waar jy begin met dit. En is een proces wat constant is, is nie een ding wat ophou nie, is een constante proces. Demonstreer onvoorwaardelike liefde, okay, dis, ons het laatst week ook daar oor gepraat. Sociale nalatenskap, julle geweet, ek het net al gesê, ons het emotionele intelligentie, ne? Julle verstaan dit, emotionele intelligentie, ons het ook een IK, wat my intelligentie koëffisiënt is, maar ons het ook sociale intelligentie. Wat is sociale intelligentie? My vermoë om met ander mense constructief en goed oor die weg te kom. Dis sociale intelligentie. So met ander woorde, wanneer ek in my kind se lewe inbou, sy IK kan ons nie veel aan doen nie, dis mos maar deel van hoe jy gemaak is en so aan, jy kan het verbeter dalk 'n bietjie, dis een van daai goedjies, maar ek kan werk aan sy emosionele intelligentie, maar ek kan ook werk aan my kind sy sociale intelligentie. Sy vermoë of haar vermoë om met die wêreld om te gaan, met mense om te gaan. Dis wat ons besig is om te doen. Dis die kuns om met mense in gesonde verhoudinge te staan. So, as 'n ouer is ek verantwoordelik net om my kind te help om 'n emosionele intelligente persoon te wees. En jy kan gaan, daar is baie boeke daar oor, jy kan gaan lees daar oor, en jy kan gaan sien hoe om het te doen, daar is baie hulpmiddels wat jou kan help. Daar is ook hulpmiddels wat jou kan help, om jou kind te leer om sociaal intelligente mens te wees. Hoe om met ander mense oor die weg te kom. Allemaal van ons wat hier sit, verskil van mekaar. Julle is, wie is die introverte wat hier so sit? Waar is die introverte? Dit is een klomp van julle. Ek weet het, ek is een introvert, ok? Jy lach, maar ek is... Op een stadium weet ek, ek het by my ouma en opa groot geword, een groot deel van my lewe. Op een stadium het my ouma gesê, een dag toe ek by die huis kom van die skool af, toe sê sy vir my, sy het vir my 'n afspraak gemaak om iemand te gaan sien.
Okay. En ek moet nou iemand gaan sien. Wie moet ek gaan sien? Sy sê nee, ek gaan nou ek met die sielkundige gaan sien. Ek sê wat fout met my? Jy verstaan ons oor. Daar's fout met jou as jy iemand moet gaan sien want 'n sielkundige is. Ek is nie mal nie, julle ken mos nou daai storie. Jy weet, jy's mos nou 'n jong seun. In 'n geval en my ouma het vir gesê maar jy sukkel met mense. Ek sê ek sukkel nie met mense nie, ek hou net nie van hulle nie. Dis nie sukkel nie. Sy sê vir jy's altyd een kant. Ek sê vir ek hou van een kant. Dis mal daaroor, is lekker een kant. Jy sien ek was die soort mense as op vakansie gaan, dan vat ek 'n rugsakkie, ek sit 'n bottel water daarin en ek voeter in die veld in. En ek bly reg weg vir die heel dag en dan kom jy teen die aand se kant terug. Dis vir my die lekkerste ding op aarde gewees. Ek sien nie 'n mens nie, ek weet nie van niemand om my nie. En op die plaas dan verdwyn ek en raak ek weg in die veld en ek bly weg heel dag en ek kom hier nie aan se kant terug. Dis die lekkerste ding wat daar kan wees op hierdie aarde, is dit nie? Is mos so. Ja, is wonderlik, is wonderlik. Ander mense kan nie, hulle sal doodgaan as hulle dit doen. Hulle moet die hele tyd mense om hulle hê. Maar dit is so ons verskil. Jy verstaan, nou ons weet ons verskil van mekaar, maar tog het ons die vermoë om mekaar te leer en ek kan my kind leer al is jy 'n introvert. Al tap mense jou energie, né? Party van julle kry julle energie by mense, party van julle word se energie word getap deur mense, né? OK. Al word jy kan nog steeds leer hoe om sinvol met mense te werk en dis wat ons taak is, né? OK. Almal het stabiele en gesonde verhoudinge nodig. Maak nie saak wie ons is nie. Jou kind het dit nodig, jy het dit nodig. As 'n volwassene het jy dit nodig. En weet jy wat? As jy sukkel as 'n volwassene om verhoudinge met mense te staan, is dit omdat jy nie geleer het as 'n kind hoe om in verhouding met mense te staan nie. En sommige luister gou nou vir my, as jy 'n enkel ouer, ag nee, enkel ouer is nie, as jy 'n ouer is met 'n enkel kind, dan is dit nog meer belangriker dat jy jou kind help om 'n sosiale intelligensie te ontwikkel om met mense te kan omgaan. Jy moet jou kind leer en blootstel. En as hulle nie daarvan hou nie, dis okay. Hulle moet leer om dit te doen. The family is the ideal place where social interaction is demonstrated. Ek demonstreer met my vrou, deur met my vrou te werk op 'n sekere manier, leer my kinders hoe werk 'n mens met mekaar. Binne in die familie, wie van julle het boeties en sissies? Wie van julle het al beklei met julle boeties en sissies? Almal van ons, né? Dis waar jy leer. Dis waar jy as 'n ouer jou kind leer. Kyk, ons mag met mekaar verskil en is reg. Ons mag verskil mekaar want ons is verskillende mense. Maar hoe verskil ons mekaar? Dis waaroor dit gaan. So dis die plek om dit te leer. Dis die ideale plek om dit te leer. In die eerste plek, hoe doen ons dit? Demonstreer en leef sosiale interaksie. Jy kan nie as 'n ouer van die werk af na jou huis toe kom en daar sit, geen vriende hê, nêrens kuier by mense, geen kontak hê, nie by die kerk uitkom of enigiets nie en verwag jou kinders moet dit doen nie. Hoor julle wat ek sê? Dis vir my een van die tragiese goeters wanneer mense 'n keuse maak om te sê, weet jy wat nou, ek gaan kerk toe en ek gee nie om of my kinders gaan of nie gaan nie. Ons leef ons nou in daai tyd. Ek het in 'n tyd groot geword wat jy het sonnaarskool toe gegaan, maak nie saak wat gebeur het nie. My pa het nie kerk toe gegaan nie, maar hy het my opgelaai en my gaan aflaai by die sonnaskool. Hy het my gaan aflaai en dan weer gaan oplaai. En hy en byna nooit sy voet in die kerk gesit nie, maar ek was in die sonnaskool want daar was 'n tydperk wat ons vir onsself gesê het, dis wat 'n kind moet doen, 'n kind moet kerk toe gaan. En ons het ons kinders geleer, maar weet jy wat, in dieselfde tyd was my pa besig om vir my ietsie anders te leer. Hy was vir my besig om vir my te leer, sonnaskool is belangrik, maar kerk is nie belangrik nie. Dis maar so. Nou oké, okay, die Here stap met elkeen van ons as 'n individu sê hey, pad. Maar dit is so maklik dat ek kon in matriek kom en sê kerk is nie bedoel vir my nie. Ek is nou klaar met sonnaarskool en al die goeders. Ek gaan uit en woordswag. Ek is uit die huis uit want kerk is nie belangrik nie. Ek is mos nou my hele lewe lank gedemonstreer is nie belangrik nie. So dit is so maklik om dit te doen. Dit wat ek en jy demonstreer is wat ons kinders gaan leef. So ek kan nie sosiaal onaktief wees en nie met mense kontak hê en verwag my kinders moet dit doen nie. So jy moet hulle leer. Dan is jy ook die kind wat sosiaal so baie aktief is dat baie ander goeders agterbe lê en jy moet ook daai kind help om te leer dat daar's ook perke, daar's ook tye wanneer jy bietjie alleen moet wees. Om alleen te wees is nie so sleg nie.
En om mensen om jou te hee is niet zo slecht nie. So wat demonstreer ons, wanneer ons hulle leer hierdie goed? Demonstreer integriteit. Demonstreer en leef respect. Leer hulle, as, weet julle mense, dit is so eenvoudig, as ek nie my vrou respecteer nie, hoe gaan my kinders my vrou respecteer? As sy my nie respecteer nie, hoe gaan my kinders my respecteer? As ek hulle nie respecteer, as kinders nie, as mense nie, hoe gaan hulle my respecteer? Jy moet het leef, jy moet respect leef, jy moet naaste liefde leef. Ek gaan nou ietsje sê, miskien gaan jy nie af en nou nie, maar dit is nou oké. Okay. Geen kind word gebore as een racist nie. Hoor jy wat ek sê? Geen kind word as een racist gebore nie. Jy sit een zwart babiekie en een wit babiekie langs mekaar en wat gaan hulle doen? Hulle gaan met mekaar speel. Sonder om achter te kom, daar is een kleerverskil. Dis volwassenes wat kinders leer wat is racisme. Met andere woorde, dis ons wat oordra, jou vooroordele, voorkeere, afkeere, al die goeders, dis ons wat het vir hulle leer. Dis sosiaal recht, dis sosiaal nie recht nie. En wat ook al jou idees rondom het is. Maar nou verstaan dit, ons is veronderstel om hulle te leer hoe om lief te hee, werkelijk lief te hee. Dit help nie, ek sê vir my kinders, jy moet jou, die Bybel sê, jy moet jou naaste lief hee, maar ek kan nie met my buurman oor die weg kom nie. En ek weet nie eens hoe om met hom oor die weg te kom nie. Jy moet verantwoordelikheid leef, met andere woorde, leef verantwoordbaarheid. Accountability. Daar is nie een plek, en ek het laatste week ook vir julle gesê, daar is nie een plek vir maak soos ek sê, maar nie maak wat ek doe nie. Daar is nie so'n plek nie. Nie in een ouer-kind verhouding. Jy moet vir hulle wys wat is verantwoordbaarheid. En as jy droog maak, aanvaar verantwoordbaarheid. Daar is tye wat jy moet gaan om verskoning vra. Vir jou gedrag, of vir jou woorde, of vir hoe jy dinge gedoen het of nie gedoen het nie. Vat verantwoordelikheid. Diens. Leer jou kind om te dien. Ons het laatste week ook gesê, waar leer een kind om te dien? In die huis. Wanneer ons bestes bereid is om te dien, leer hulle om te dien, leer hulle om te groei, om constant die goeders te doen in levens wat hulle ontwikkel as mense. Om nie net tevrede te wees met wat ek is nie, maar constant jouself, jou brein, jou denken, jou intellect, alles te ontwikkel, jou lichaam te ontwikkel. Leer hulle die goeders. Dan die laatste een is geestelike nalatenskap. Spiritual legacy. Ons allemaal kry ons insig en ons siening oor die geestelike een of ander bron af. Hoor jylle wat ek sê? Allemaal van ons verstaan, as ek die Bybel vat, en ek sê, as jy nou vanoggend hier sal sit en jy sê, ek glo iets, jy het dit van iewers af gekry. Daar is een bron vir dit wat jy glo. Nou hopelik, sal die bron wees van dit wat jy glo, die woord van God. Jylle verstaan dit? Maar en ek moet verstaan, dit wat hier binnen staan, dit wat hier binnen word geïnterpreteer en word uitgelees. Dit is wat ek doen, wanneer ek preek, wanneer ek jou leer, wanneer ek hier staan en jou iets leer oor die leven, dan doen ek het uit die woord uit. So jy hoor en jy vat het hierin. En waar leer ons kinders? Waar is ons kinders veronderstel om te leer? Van Jesus, wie hy is, wie die koning is, wie die vader is, wie die heilige geest is. By ons as ouers. Dis waar hulle leer, dis hulle bron van geestelike intelligentie. Ek staan enig voor, toe ons in Oudtshoorn was, het ek op een stadium met tieners gehanteer daar by die kerk. Ek staan enig daar, nou sit ek met hierdie massa kinders nou hier voor ons. Nou vraag ek vir hulle, net soms oor die algemene vraag gevra. Ek vraag vir hulle, wie is Joshua? Dat nie een kind wat daar sit nie, omtrent so 40, tussen 40 en 50 kinders, tieners, wat hier sit hier voor my, nie een van my kan sê, wie is Joshua nie. Behalwe nou my kinders. Ja, ek moet, nee, dit is soos, ek moet vir hulle sê, bly stil, jy mag nie nou antwoord nie. Jy mag nie antwoord nie, jy mag nie antwoord nie. Hoekom nie? Want hulle ken, ons het hulle mis nou geleer.
Maar je verstaat dat ek sit daar in een klomp van die kerkse kinders sit daar so, en ek besef, maar die kinders ken nie, weet nie, wie is Joshua nie. Hulle kan nie meer die verhalen van die Bybel verduidelik nie. Hulle kan nie praat oor die Bybel nie. Wat nog te sê, wat is wedergeboorte? Wat nog te sê, die kernbegrippe van wat ons as kinders van die Here aan vasthou, dis die goed wat ons glo, die basiese kernbegrippe van ons geloof. Daar bestaan nie sulke goed dat ons kinders het verstaan mee nie. En hoekom nie? Want ons leer dit nie vir hulle nie. En dis ons taak, is ons verantwoordelikheid. Jy is die bron van jou kind se geestelike intelligentie. Jy is die bron van jou kind se geestelike kennis. Dis 'n direkte aanklag op jou lewe en op wat jy doen en oor hoe jy lewe. Dat jou kind nie die woord ken nie, nie verstaan nie. Beteken, jy het een of ander tyd, het jy nagelaat om vir jou kind te lees uit die woord uit. Jy sien, dis belangrik dat jy as 'n ouer die bron is van jou kind se verstaan van die woord, eerder as die TV of die wêreld. Want ek sê vir jou, die TV se beeld van die woord is krom en skeef. Die TV se beeld van God is heeltemal uit mekaar uit. En die wêreld sinne lyk net so. Ek bedoel, as kinders van die Here wat se beeld krom en skeef is. Wat nog te sê die wêreld? So maak seker dat jy die ene is wat dit vir hulle oordra. Dis die nalatenskap wat jy moet los. Ek dink nie daar's 'n belangriker ding wat jy kan los in jou kind se lewe nie. Dat hulle geestelik iets sal verstaan. Dis die primêre rol van die ouer. Dis nie die kerk se werk nie. Die kerk kan 'n bydrae lewer en die sonnaskool is great en is wonderlik dat ons ons kinders kan uitstuur en hulle gaan sit daar langs en ons het onderwysers wat gededicate is om hulle te leer en hulle wil leer en met hulle praat oor die Here en hulle die boodskap van die woord oordra. Maar dis nie hulle werk nie, want hulle het ons so stukkie, die kind so stukkie in die week. Die res van die tyd sit ek en jy met ons kinders en ons is veronderstel om hulle te leer. En kyk hierso, dis jou verantwoordelikheid, man. Dis jou verantwoordelikheid. Moenie volgende week se preek mis nie, hoor. Volgende week praat ek oor gee jou kind iets om oor te rebelleer. Moenie dit mis nie. OK. Kinders beleef God soos hulle ouers beleef. Hy is iemand wat omgee. Hy is iemand wat onvoorwaardelik liefhet. En hy is iemand wat ons tot verantwoording roep. Hoe jy leef bepaal hoe jou kinders God sien. Waar kry hulle die beeld van die Vader? As ons die Bybel vat, as 'n kind gaan en hy bid, onse Vader wat in die hemel is, wanneer hy die woord Vader gebruik, wat is die konnotasie, wat is die link vir die woord Vader? Pa, hierso, ek is die link. Dis wat hulle hier binne sien, wat hulle van God beleef. Jy moet dit gaan toets, dis maar hoe dit werk. Later, wanneer ons geestelik groei en sterker word, en ons geestelike insig vermeerder, en ons geestelik meer intelligent raak, begin ons besef, weet jy wat, Vader, die Vader wat in die hemel is, staan heeltemal los van die Vader wat op die aarde is. Die Vader wat in die hemel is, is heeltemal iemand anders as Daddy. En jy leer het, later van tyd, maar in jou vroeë lewe is dit nie so nie. Nou, hoe doen ek dit? In die eerste plek, leef 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. Man, jy kan ons nie verwag, jou kind moet voluit die Here dien en jy doen dit nie. Ek sit dan eendag saam met iemand op 'n bootjie, in Nysna op die meer. Dis hier, 2 uur, 3 uur in die oggend. Het ons elkeen een visiekie daar ingehaak en die lyne is aan die water. Nou sit en wacht ons maar, soos vissermanne, maar doen. Jy wacht vir die vis om te byt. En ek en die oom daar sit en gesels mekaar. Nou hy was in sy 60s toe hy tot bekering gekom het. En terwyl hy so sit, toe sê hy my, Kobus, weet jy wat? Is een van die goed waar ek die spuitste is in my lewe. Dat ek die Here so laat in my lewe eers ontdek het. Ek kan nie dink, as ek nou dink hoe ek die Here leef en liefhet en hoe om kom beleef en alles wat ek beleef rondom God en hoe magnifiek dit is om hierdie pad saam met die Here te stap. Net dit wat hy doen, net die verhouding, al die goeders beleef, kan ek nie dink hoeveel jare het ek gemors
jare het ek gemors nie. Hy sê, maar weet jy wat pla my die meeste van alles? Na jare wat ek gemors het, het ek nooit my kinders van die Here vertel nie. Hulle het hom nooit by my gesien nie. Hulle het hom nooit ervaar nie, hulle het hom nooit beleef nie. En ek is so jammer daaroor. Jy sê, broer en suster, maak jy saak hoe jammer jy is nie. Jy kan nie teruggaan in die tyd nie. So terwyl jy die kans het, gryp het aan. Leef Jesus. Leef Christus. Jou persoonlike verhouding met Jesus gaan van jou kinders sê wie jy is en wat jy is en hoe lyk hy en hoekom kan ek hom dien en ek kan lief wees vir hom want my pa is lief vir hom en ek het dit gesien en ek ervaar het en beleef dit. Dis belangrik. Leef God as 'n persoonlike omgee persoon wat lief het en respekteer, wat jy kan lief hê en jy kan respekteer. Glooi jy dat God omgee? Jy kan dit leef of jy kan die teenoorgestelde leef. God is die hele tyd besig om jou te slaan en te straf en swaar te laat kry en jou lewe die mekaar te krap. En jy kan dit ook leef en dis wat jou kind leer en dis wat jou kind gaan saamdra. Dis die nalatenskap wat jy in jou kind se hart en se lewe gaan los. Maak geestelike aktiwiteite deel van jou alledaagse lewe. Nie net, weet ons gaan nou Bybel vat en bid en lees nie. Maar praat oor Jesus. Dink soos hy praat. Wanneer jou kinders goeders beleef, dan vat jy dit terug na die koning toe. Hulle is nou al, nie oud nie, hulle is nog jonk, man. Maar hulle is nou al ouers, en wanneer ons met mekaar gesels, en as hulle met my praat, dan sal ek sê, maar gaan praat met die Here hieroor. Gaan na Jesus toe, gaan praat met hom hieroor. As julle met hom praat hieroor, sal hy vir julle die uitkoms gee, en die wysheid en die insig gee. Ek kan vir julle raad gee, ek kan vir julle inligting gee, maar jy moet terug gaan na Jesus toe. Leef koning Jesus elke oomblik van jou lewe, en jou kind gaan leer, dis hoe jy het leef, dis hoe jy veronderstel is om te leef, man. En ek moet ek net vir jou sê, leef soos jy veronderstel is om te leef, eindelijk maar, as het ons maar waarop neerkom. Leef die tydlose waarheid van die woord. Ok, net vinnig, ek moet net vinnig dit verduidelik. Wanneer ons kinders klein is, wat doen ons gewoonlik as ons kinders klein is, in terme van godsdienst, in die pad wat ons saam met die Here stap? Ons koop vir hulle 'n kinderbybel. Is dit so? Wie van julle het 'n kinderbybel gehad? Almal van ons, ne? En jou kinders het jy waarskynlik 'n kinderbybel gehad. En wat is die kinderbybel se wonderlikste ding? Die prentjies in die kinderbybel, is dit nie? Die stories wat die kinderbybel vertel. Die stories, en as wonderlike stories oor groot manne, en as ek nou vir jou vra, wat is jou wonderlikste story in die Bybel, dan gaan jy heel waarskynlik aan 'n prentjie kan dink wat jy gaan onthou het. Ek onthou net vir Simpson, wat met hierdie groot staaldeur so op sy hek, op sy rug loop. Dan dink ek, yes, like how sterk, wow, hy het hierdie groot staaldeur uit die grense uitgeruk, en hy loop hy met hom op sy rug, en hy gaan hom daar in die bult gooi, en dan dink ek, kyk hier so, die ou is dan wonderlik, ne? En ek is later agtergekom, hy is nie so wonderlik nie. Hy het 'n paar foute ook in sy lewe gehad. Maar verstaan, in elke storie in die Bybel is daar 'n tydlose waarheid. Daar's 'n waarheid aangekoppel vir vandag en vir nou en vir jou lewe nou. Maak nie saak wat die storie is nie. God wil vir ons in sy woord iets sê. Hy wil nie net hê jy moet 'n storie vertel nie. Leef daai waarheid. Leef daai waarheid. As ek, jy sien, dit help nie, ek sê vir my kinders, jy moet nie vloek nie, maar ek vloek nie. Hoor julle wat ek sê? Help nie, ek leer my kinders 'n gesonde leefstyl, ek sê, moet nie rook nie, maar ek rook. Het help nie, ek doen sekere goeders en ek sê vir my kind iets anders nie. Leef dit, leef die woord, leef die waarheid van God se woord. Hou aan om het te leef, sodat jou kind dit kan sien in jou lewe en dan gaan hulle dit leef. Leef die reg en die verkeerd van die woord. Wanneer die woord vir jou sê, dis die pad wat jy moet loop, loop die pad. As hy sê, moenie die pad loop nie, moenie die pad loop nie. Bly weg van daai pad af. Jy kan nie sekere reëls vir jou hê en sekere reëls vir jou kinders hê nie. Jy kan nie. Leef die regte ding. Jou kinders is nie popos nie. Toe ons in die, weet nou, ach, kinders, klein kindertjies, en ek maak nou klaar. As klein kindertjies het ons nou groot geword in die kerk, ne? Dan was ons nou 5 sondes gewees in die kerk. Wie van julle het in die AGS kerk groot geword? Wie is ons? Ons is maar min, okay? 5 sondes van die AGS kerk.
Oh wel, van die kerk oor die algemeen. Fliek. Maar ons het nooit gaan fliek nie, ek was te bang voor een fliek. Dat is verskriklike grillerige goed wat in die fliek gebeur. Fliek en vloek. Je mag niet vloek nie, ne? Drink, je mag geen drank vat nie. Rook, je mag geen rook vat nie. En dans, je mag niet dans nie. Dans is sonde. Oké, dit was die vijf goed. Ek sê altyd vir jou, ons hulle het so op die vijf goed geconstateer, hulle vergeet van skinner, en van, nou, weer als hele paar ander goedjes waarvan hulle vergeet het, maar dit was die vijf goed geweest. Nou, fliek was nou een van die sondes van die dinge geweest. Nou, so ek het nie gaan fliek nie, ek het, weet as kind, nooit fliek toe gegaan nie, want fliek is sonde. Ek weet nie, later van tyd leer mens mos nou een bietjie beter om die woord te verstaan. Maar my pa en ma, hulle het gehou van fliek. Maar nou mag hulle nie gaan fliek nie, want fliek is sonde. So dan kom hulle en dan sê hulle, hulle gaan hospitaal besoek doen. Dan sê hulle vir ons, as nou kinders, nou soos klein, nou sê hulle vir ons, ons gaan hospitaal besoek doen, en die kinders word nie daar toegelaat in die deel wat ons gaan besoek nie. Julle moet nou by die huis bly by Saarkie, of wie ook al nou daar was. As hulle so uitry, dan sê ek van die boete, hulle gaan fliek. Ek weet, hulle gaan fliek. Want ons is nie popos nie. Ok, jou kinders verstaan die lewe. So leef wat jy sê met jou mond, en jou dade moet dieselfde wees, leef dit. Jy sien, maak die saak wat ek en jy doen nie. Ons los een nalatenskap op ons kinderse levens. Dit is soos amper soos een tattoo, daar is net stempelkies, dit is dan nie tattoos nie. Dit is soos een tattoo wat jy los op jou kindse lewe. Ek het nou daar een prentjie gesien van iemand wat sê, old tattoos. So hierdie mense tattoos gekry toe hulle nog jonk was en slank was. Toe die lewe met hulle gebeur. Nou is hulle nie meer jonk nie, en ook nie meer slank nie. Nou moet julle sien hoe lyk hy mooi tattoos. Van hulle het sulke uitgroeisels gekry, ander het sulke lang arms gekry, dit lyk verskriklik. Broer en suster, maak jy saak wat ek en jy doen nie, ons los goed tussen ons kinderse lewens. En as jy nog die kindertjies het nie, jy gaan dit doen. Almal van ons. So kom ons maak seker dat die goed wat ons los, die nalatenskap wat ons los is, die moeite werd. Maak seker dis die moeite werd, en jy moet dit doen. Niemand anders kan dit vir jou doen nie. Hoe lyk jou boedel? Nou wil ek vir jou dit sê, en ek sluit af hiermee. Dalk sit jy nou hier, en jy is een ouer, en soos die oom van my gesê, dit is so jammer, dat ek so laat is by die Here uitgekom het. Ek het nooit my kinders van God geleer. Ek het nie my kinders blootgestel in hierdie goed nie. En ek het nie daarvan gesê, oom, vertrou Jesus. En wanneer jy die geleentheid kry, praat oor hom. Het is genoeg. Saai die saad, die regte saad sal opkom in hulle levens. Vertrou Jesus. Ek ken hom, hy die vermoë om 'n slegte nalatenskap te verander in 'n koninklike nalatenskap. Dis wie hy is, want hy is die koning, en hy is in beheer van alles. So ek wil vanoggend vir jou sê, as jy dalk nou hier sit en jy voel so onskuldig in jou binneste oor, Ek het nie genoem wat ek moes nie. Miskien was jy nie een goeie pa of een goeie ma nie. En jy voel skuldig hou oorvolg. Jy kan het vir die koning gee net sê, Here, sorry, ek het droog gemaak en ek besef het en ek kom vraag jou om my te kom help. En weet jy, is die wonder van God, sy genade is onbeskryflik groot. Hy is, as het in die begin gesê, die Alfa en die Omega. En alles is in hom en deur hom en tot hom. En hy kan kom en hy kan goed verander en vernieuwe en heel maak en nalatenskap verander. En die stukkie wat jy dalk nog oor het in jou lewe, ek weet nie hoe lang tyd het enigeen van ons oor in ons lewens nie, maar die stukkie wat jy oor het, maak dit die moeite werd. Maak dit die moeite werd. Kom ek en jy los in nalatenskap wat die moeite werd is. Kom ons maak ons oor toe en bid ons saam. Vader, dankie vir die genade en liefde wat u ons gee, Here, en dat u
een goeie en een wonderlijke God is. Dank je dat je ons komt helpen. Here, jy het vir ons kinders gegee. Dit is so wonderlijk om kinders te hebben. Dit is niet zeker. Is een van die meest magnifiekste goeders op aarde is om kinders te hebben. Ja, dit is net great en wonderlijk en is lekker. En jy het hulle vir ons gegee, zodat ons in hulle lewens een verskil kan kom maak. Zodat ons hulle lewens kan aanraak. En dat ons vir hulle een nalatenskap kan los, wat die moeite waard is. En ek dank je dat jy ons helpt. Dank je dat jy ons helpt. Terwijl ons is oor gesluit, dan wil ek net die volgende vraag, net die uitnodiging gee. Misschien sit jy nou vanoggend hier en jy is die ouer wat sê, ek weet ek het droog gemaakt. Ek weet as goed is wat moet herstel word, ek weet as goed is wat ek moet verander. Ek wil graag saam met jou bid, en vir die Heere vra om vir jou machtige werk te doen. En ek weet as jy nou hier so sit, en die tyd lê nog voor vir jou, en jy kan nog een verskil maak, jy gaan het doen, want jy het geluister wat die woord vir jou sê. Maar miskien is hier net iemand vanoggend wat sê, ek het nodig dat die Heere vir my ietsie kom doen. Ek het nodig dat die Heere my kom aanraak, en net kom help. My kind kom help. My kom help om die tydjie wat ek oor het een verskil te maak. Ek wil graag saam met jou bid. En as jy wil, ek moet saam met jou bid, as dit jou versoek is vir die Here, dan vraag, net daar waar jy sit, steek net jou hand vir 'n oomblik op, dat ek net kan sien. Ja, die Here sien, daar is een klomp hande wat opgaan. Klomp hande wat opgaan. Die Here ken jou hart. Ken jou hart. Jy is een pa, jy is een ma, die Here sien jou hart. Dankie, ek kan weer laat sak. Vader, jy sien elkeen van hierdie mense, ouers, paas, maas. Baie keer, Here, sit ons as ouers met goed wat ons aangevang het, wat ons nie kan dink ons gedoen het nie, Here, en ons baie spyt is oor en jammer is oor. Sit mense, manne en vroue wat sê, ek het nie my kind die pad gewys nie, ek het nie gedoen wat ek veronderstel is om te doen, ek het nie nalatenskap gelos wat die moeite werd is nie. Nou ek kom vra u nou in hierdie oomblik, Here, dat u uit die aard van wie u is, Vader, wat vir ons alles kom gee, u seun kom gee, wat u het vir ons kom wys hoe losse mense nalatenskap, vir ons alles kom gee wat lei tot die lewe, dat u sal ingryp in elke huis, in elke huishouding, in elke familie. Misschien sit daar vanoggend, en ek voel in my hart, Here, daar sit misschien vanoggend hier mense, jong mense en kinders, wat nie hier is nie, wat iewerste is, wat sê, ek wil niks met die Here te doen het nie, en hulle gee vir die ouer die skuld. Ek kom nou in die naam van Jesus daarteen te ek kom in opstand daarteen, dat die vijand ophou om hierdie mense te gebruik, Here, en in hulle harte te werk, om hulle die mekaar te maak, en ek bid dat u deur u liefde en genade lewe sal bring in daardie verhoudinge en daardie lewens, dat u verandering sal bring, dat u vernuwing sal bring, Here, dat u in elke ouer die vermoë sal gee, die wysheid en die insig sal gee, om in die tyd wat hulle oor het, Here, verskil te gaan maak en te maak met hulle kinders, om lief te hê, om te gee, onvoorwaardelike liefde en omgee te wys, soos wat u dit vir ons kom wys het, deur u seun vir ons te kom gee. Help ons, Here, om daar die nalatenskap te los wat die moeite werd is. En ek kom bid, Here, dat waar kinders dalk krom en skeef getrek het in die lewe, as gevolg van dit wat ons gedoen het, of die versuim van wat ons gedoen het, kom bring verandering soos net u dit kom. Kom doen 'n wonderwerk, Here. Een wonderwerk van vernieuwing van een hart. U sê, u sal die hart van klip uithaal en u sal een hart van vlees insit. En ek bid dat u dit sal doen in Jesus' naam. En dankie daarvoor. Dankie dat u God is en koning is en dat u ons help. Ons eer en loof u daarvoor. In die wonderlike naam van Jesus, onze Here. Amen.